Jy luister natuurlik vandag na Whitney se Waansinnige Onsinnighede. Nou, dink 'n bietjie aan daardie Engelse liedjie, haha, sê die clown. En ek praat regtig van die ou president nie. En dan het ek nog ou gas, met wie ek 'n bietjie praat. En is elke keer iemand anders. Maar dit laat veral die haha, sê die clown na vore tree. Luister gerus na Whitney se Waansinnige Onsinnighede en ook dan na my gas. Goeiemôre, welkom vandag weer eens by Waansinnige Onsinnighede. Dis natuurlik die uittreksel uit die program Politieke allegaartjie wat ek elke donderdagmiddag 3 uur, en ek het laasweek gesê 5 uur, vra verskoning, dis 3 uur op Netradio SA wat wêreldwyd beskikbaar is by www.netradiosa.co.za aanbied. 'n bietjie tong in die kies, humor en politieke satire. Ek het natuurlik vandag weer saam met my 'n gas wat ek nie weet wie hy is nie. Ons gaan hom nou vra om homself voor te stel. Meneer. Yes, sir. Well, thank you very much for the opportunity to join you here today. My name is Andrew Charles Edward Whitney, the third Esquire. I hail from Worcestershire, and, believe it or not, I am 274th in our late, not yet, Mom's way to the throne. Wonderlik. Net een vraag, kan ek maar sê Andy? No, please, don't insult me. Call me by my real name. Andrew. Andrew, sê gou vir my, jy verstaan Afrikaans? I do. Jy het al 'n rukkie in Suid-Afrika rondgaan. I have. Okay, wonderlik. Ek gaan dus aangaan met my eerste inset en asseblief uit die Britse oogpunt, daai ou eilandjie, lewer vir ons bietjie kommentaar. Well, let me just interrupt you there, kind sir. I think it's quite important for you to note that that small island actually managed to conquer the whole world. Only but a few hundred years ago. Only but a few hundred years ago. Is goed. I see there's no ashtray, I shall put my pipe down. Dis wonderlik. And there's no tea as well. I must say, you're adding insult to injury in this time and age we're living in. Ons is koffiedrinkers. Well, I do beg your pardon. Ek gaan net, ons het nou juist gepraat van jou landjie, wat die wêreld oorheers het 'n paar 100 jaar terug. Daar's nog 'n landjie wat ook probeer om dit te doen. Nou daar is geen humor in daardie feit en die inval in die Oekraïne nie. Waar wel humor is in ons regeringkie. Dis 'n reaksie daarop. En die regering hierso staan soos 'n kat op 'n warm plaat, en in English sê a cat on a hot tin roof. Na aanleiding van die Oekraïne aangeleentheid. Soos verlede week gesê is, Rusland natuurlik in BRICS-verband, saam met ons landjie een van die leidende spelers. En die stelling dat Rusland moet onttrek het natuurlik benewens die feit dat die Russe hulle boeglam geskrik het, soos ons laasweek gesê het. Well, they should. En die ANC, die ander lede van die ANC, hulle ook boeglam geskrik. Intussen het die regering buite stemming gebly in die VN se algemene vergadering se resolusie oor die Russiese inval in die Oekraïne. Maar hulle verduidelik en probeer skarrel, en is die jongste verduideliking deur die adjunkminister van, en deesdae is dit internasionale betrekkinge en samewerking, dat ons dit teen same meaning, different spelling. Ja, absoluut. Dat teen ons landjie se beginsels is om kant te kies. Wat die geagte adjunkminister dalk nie besef nie, is deur buite stemming te bly, en dus nie Rusland se inval te veroordeel nie, is daar inderwaarheid, spesifiek in die geval, reeds kant gekies. Well, absolutely, I cannot agree anymore. I decline, actually, to agree with your government. I say, it has been many, many years of coming, and we as the British have always supported the new government in South Africa. We have done our best. We have given you food and many, many banking institutions. Hence, all you can do is support our cause. Is that too much to ask, kind sir? Dis heeltemal korrek en ja, ek stem met u saam, maar ek kan nie my mening lig nie want ek is besig met politieke satire
Satire. Well, flat tire, satire, you choose. Thank you, sir. Goed, kom ons gaan aan. Ons het natuurlik dan ook die Zuma familie in Suid-Afrika. Nou die dogter, Duduzile Zuma Zambudle, reken die jou sanksiekies teen Rusland is maar flou. En die Weste, wat natuurlik Engeland insluit, sal net so week wat daarmee kan volhou, want eintlik gaan hulle heelwat meer benadeel word as moedertjie Rusland. Nou, sy moet dit seker sê, want ek vermoed, daar moet daar maar agterdeur oopgehou word vir pappa. Sou hy miskien na die volgende 100 jaar sy gestoei in die howe uiteindelik moet Tjoekie toe gaan. Dan is daar 'n agterdeur in Rusland natuurlik ook. Tell me, sir, let me state it categorically on your show here today. It will be a disastrous day in England if we don't have cucumber sandwiches. It'll be an even bigger disaster if the Queen can't have a gin and tonic. And if both of those should cease to exist, then on that particular day, Mr. Zuma will go to jail. Okay. Hence my argument that same will never happen. Ek verstaan wat jy sê. Maar kom ons gaan aan. Toe spring die ou Jacob Zuma stigting oop op hulle perdjie. Dis nou na aanleiding van die Zondo-kommissie na our Queen do love her horses. Ja. Yes. En hulle met die afgesaagde ou rympie van die arme oud president wat so te nagekom is dat hulle wou nie eens gehad het dat hy moet getuig om sy naam en deesdae sy menseregte aan te voldoen nie. Ek vermoed natuurlik dat Vader Kersfees en die Paashaas se bestaan ook in die kringe hoog geag word. You are so funny, I say. If you were only English, the BBC will take you tomorrow. Maar in 'n geval, wat ek vir die Jacob Zuma stigting wil sê is regtig, julle gaan steeds net daardie uitasem, radikale ekonomiese transformasie, brigade en ondersteuners oortuig. Hou daarom net in gedagte, dat die klomp op die grond wat julle so steun, wag eintlik net op nog geleenthede, om hulle kruidenierskaste weer te vul. Well, sir, what did you expect? Surely. Wonderlik. Laastens, spelletjie wat julle daar in die eilandjie ontwikkel het. You're talking about golf? Cricket. Oh, cricket. Yes, well, what can we say? Nou, ons speel ook cricket, ek weet nie bewus is daarvan nie. Please, sir. En natuurlik het ons in die laaste reeks vir Engeland geklop, maar net so is tussen hakies. Die Proteas het weer 'n verstommende oorwinning in die tweede toets teen die heersende wêreldkampioen Nieu-Seeland behaal. Weereens het niemand, ek dink nie eens die speler selfs nie, dit sien kom nie. Dit raak nou 'n bietjie gewoonte om die eerste een sleg te speel en dan die tweede een soos 'n kampioenspan. Eerens is daar iets fout. Weet almal praat van die borrel gevangenskap. Maar ek dink in my onkundigheid dat daar tog iets aan gedoen behoort te word. Ons kan mos nie die enigste span in die wêreld wees, selfs Engeland, wat elke eerste toets verloor nie. Miskien moet ons vra dat die eerste toets vriendskaplik is. Nou begin die reeks eintlik by die tweede toets. Dink hoe goed sal ons dan doen? Dan gaan ons die wêreldkampioen wees. I say, not to burst your bubble, but we should infinitely prepare ourselves that would not happen. Maar ek wil aangaan hiermee en ek wil bietjie daai ander land wat julle begin het met mense wat in die tronk was, Australië, bybring. Oh yes, down under. Nou imagine, hulle het dieselfde politieke probleme soos wat ons het, of deesdae gesê hulle uitdagings. Well, apartheid is dead. Long live apartheid. Hulle sou nie meer 'n speler oor gehad het nie en moes onttrek uit cricket as hulle opgetree het weens allerhande sledging noem hulle dit daar. Miskien moet ons ywerige KSA beamptes bietjie gaan help. Net tot na die eerste toets teen Australië. En van die tweede toets af gaan ons weer kook. So ons het net hulp nodig tot na die eerste toets. Nog beter dink ek net, wat 'n geweldige, bevredigende tyd die Menseregte Kommissie daar in Australië sou hê. Yes. Cricket. Yeah, well, let me tell you, sir, we did our best with the local population throughout the ages, and we've always tried to be as humane as possible. But you know, when fighting for Queen and country, or those many years ago, King and country,
one always tries to be the best. And you win a war by being the best. But tell me, Fanny, I want to ask you today, how is it possible, and I've asked this never before, how the South Africans, and more particularly the Afrikaans-speaking South Africans, managed to take a perfectly friendly word and turn it into a swear word. Your word called folk. Folk. F-O-K. I mean, seriously. It's a disgrace to use it in public, and people say, oh, you can't say folk. I mean, seriously. Do you know what the history of the base of that word is, Fanny? Ek het 'n baie goeie idee en ek dink Well, let ons me gaan tell dit you. hier bespreek. Let me tell you. In the Middle Ages, when the king and these men would return from the Crusades, they would be, let's say, in good English, wanting for some woman company. And those officers returning that were most brave, fighting for the cause, those officers were granted the opportunity to have and to hold any young lady they desired. Hence, there was a decree, fornication upon consent of the king, which became the terrible word, folk. Nou, ek verstaan. In Suid-Afrika het die woord baie gegroei en kan dit omtrent in enige sin gebruik word in Afrikaans, wat die woord folk dan nou so baie netjies maak, is dat hy kan in enige konteks gebruik word en ewe skielik verstaan almal wat jy sê. So ek gaan daarmee afsluit. Baie dankie. Let's folk off. Ja, goed. Luisteraar, baie dankie en kyker, verskoning dat jy ingeskakel het en vandag weer na ons lawwighede geluister het, ons waansinnige onsinnighede. Ek sê baie dankie vir Andrew, Sir Andrew. Is dit al Sir? No, absolutely not. It's Andrew Charles Edward Whitney III Esquire. Vir u by dat u vandag saam met my was en You're welcome. Baie goeie insette gelewer het en baie dankie dat jy gekyk het. Volgende week, selfde tyd, selfde plek. Maak ons weer so, ek groet jou.